Goeiemôre vriende, baie hartlik welkom in die erediens op hierdie Paasondag môre. Mag vanoggend se erediens vir jou 'n regtige feesgeleentheid wees waar ons die opstanding van Jesus Christus kom vier en mag die Here ook jou hart aanraak vanoggend om ook 'n bietjie na te dink oor wat die betekenis is van die Paasgebeure. Hoe beïnvloed dit ons lewe in die wêreld? Op die skerm die afkondigings. Ons sê baie hartlik welkom vir nuwe lidmate wat by ons aangesluit het. Daar is die prosedure van hoe julle te werk gaan. Julle besonderhede ingee by die inligtingsentrum. En dan ook vriende, as daar van jou besonderhede, biografiese besonderhede wat verander het, woon en telefoon en so aan, gee dit ook net asseblief vir ons deur. Ek en dominee Andre het die gebruik om lidmate wat verjaar elke dag te skakel en ons bel al meer nommers wat sê this number doesn't exist of so. So gee asseblief vir ons die inligting weer as jou besonderhede verander het. Dan vriende, terwille van die jeug, daar is nie vandag jeuggroepe nie. As gevolg van die lang naweek, ons sien mekaar weer volgende week. En dan onthou van die bier en gin proe op die 10de April. As julle nou soos ek is wat nie pizza eet nie of alcohol gebruik nie, doen die ander het beloof, sy gaan voorsiening maak vir ons. Daar gaan allerhande lekker goeders wees sonder meel en alcohol. Julle is baie welkom. Gee net julle name op by die kantoor asseblief. Dan vriende, is daar iemand in die erediens wat dalk vandag verjaar? Goed, hulle vier verjaarsdag by die huis. Aan die wat in die week verjaar, baie hartlik geluk met jou verjaarsdag. Mag die jaar wat voor hulle vir jou baie mooi en geseend wees. Then we'd like to welcome on the trumpet this morning with Chris, Gomotso Modise. Thank you very much, Modise, for taking part. We appreciate it. The trumpet is one of the instruments we can help with a festivity occasion like this morning. Thank you very much. Vrienden, ons het die gebruik om op Paasondag die Christuskers aan te steek. Ons het in aanloop tot Goeie Vrydag, het ons elke week in die Lijdensweke, het ons kers doodgeblaas. In aanloop tot daai gebeure aan die kruis waar Jesus sterf het. Vanmôre brand al die kersse en ons gaan die Christuskers aansteek. Lig speel 'n baie belangrike rol in die Bybel en in die Christelike geloof. 1 Johannes 1 vers 5 sê, God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. En dan sê Jesus oor homself in Johannes 8 vers 12, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie. Maar sy die ligge wat lewe gee. En dan weet julle gelowiges word in Matteus 5 vers 14 ook die lig vir die wêreld genoem. Die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf af weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was en sê vir hulle: Hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet nie waarom nou hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê en ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan en hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan, daar sit,
waar die liggaam van Jesus gelê het, een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink, dit is die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê, meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria, sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar ga na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien, en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Die apostels het kragdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het, en die genade van God was groot oor hulle almal. Die Here groet jou vanmôre met sy genade en sy vrede. Hierdie genade en vrede kom van God, ons Vader, en die Here Jesus Christus. Vrienden, ons gaan nou die Here loof met die sing van 3 paasliedere. Ons eerste lied is lied 409. Isaac de Villiers vertel dat hy by geleentheid in sy hotelkamer in Amsterdam vroegoggend gelê het en geluister hoe vrolik die paasklokke in Amsterdam weer klink. Dit het 'n groot indruk op hom gemaak. Later in Kaapstad het dieselfde ding met hom gebeur en hy het toe besluit om 'n paaslied te skryf. En dit het neerslag gevind in lied 409. Die melodie kom so ver terug as 1613 al. Kom ons sing lied 409, die tweede en derde strofe. Thank you.
Kom ons sluit die oë. Heer, ons wil vir u dankie sê dat Jesus vir ons van ons sondes af kon verlos, ons sondes verlos het. Ek vra u asseblief om hierdie gemeente in die hand vas te hou en ons te seën met wysheid en met krag in die dae wat vorentoe kom. Ek wil ook vir ons land bid wat ons deur hierdie hele COVID gaan, dat u asseblief ons ook om wysheid gee en vergifnis vir mense wat kwaad doen in ons land. Ek vra u ook om asseblief ons regering te seën en ons oë te kan oopmaak of die regering se oë te kan oopmaak om te kan sê ons het julle vergewe en ons vergewe julle en ons bou die land saam. Ek wil u ook dankie sê vir die seëning van die reën wat ons die afgelope tyd gekry het en dat ons ook ons kerk se deure kon oopmaak en die gemeente bymekaar bring. Ons bid in Jesus naam alleen. Amen. Dankie François. Vrienden, ons skriflesing vanmôre, Handelinge 10. Handelinge hoofstuk 10, ons gaan lees vers 34 tot by vers 43. Toe het Petrus aan die woord gekom en gesê: "Waarlik, ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar uit enige volk die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. Julle weet dat God aan Israel sy woord gestuur het, naamlik die evangelie van vrede wat Jesus gebring het. Hierdie Jesus is Here van almal. Julle weet ook van die gebeurtenisse dwars deur die hele Joodse land. Dit het in Galilea begin na die doop wat Johannes verkondig het. Julle weet van Jesus van Nazareth, dat God hom met die Heilige Gees gesalf en met krag toegerus het. Hy het rondgegaan, oral goeie werke gedoen en almal gesond gemaak wat in die mag van die duivel was, want God was by hom. En ons is getuies van alles wat hy in die maakland en in Jerusalem gedoen het. Hulle het hom doodgemaak deur hom aan die kruis te hang, maar God het hom op die derde dag uit die dood opgewek en hom laat verskyn, nie aan die hele volk nie, maar net aan ons, vir wie God reeds gekies het om getuies daarvan te wees. Ons wat na sy opstanding uit die dood saam met hom geëet en gedrink het. Hy het ons opdrag gegee om aan die volk te verkondig en te bevestig dat dit hy is wat deur God aangestel is as regter oor lewendes en dooies. Van hom getuig al die profete dat elkeen wat in hom glo vergewing van sondes deur sy naam ontvang." Vriende, julle het opgemerk dat die ruwe houtkruis wat hier gestaan het op Goeie Vrydag is vervang met 'n kruis met wit blomme. Die bedoeling is nou nie om wat aan die kruis gebeur het af te water nie. 'N teoloog praat van 'n versuikerde Christendom, maar wit het 'n besondere betekenis. Wit dra hom daai simboliek van oorwinning, skoon gewasheid. En aan die blomme dra ook die betekenis van groei. En die prediking behoort volgend meer daaroor te sê. Nou vriende, mens moenie die verskillende momente in die verlossingsgeskiedenis teenoor mekaar afspeel nie. Hierdie een is nou belangrik as daar een nie. Elkeen van hierdie momente is deel van God se plan met sy verlossing van die wêreld. Ek onthou baie goed die dominees het die geleentheid gehad, die gebruik gehad hier in Bloemfontein, om op 'n Dinsdagoggend daar by Universitas, wat nou Geloofsentrum genoem word, so kon ons 'n storie by mekaar te kom. Dan is daar 'n bepaalde onderwerp hanteer en bespreking daaroor gevoer. En by een geleentheid het 'n professor van die teologiese fakulteit, wat nou nog steeds hier in Bloemfontein is, het hy die opmerking gemaak dat Paasfees die belangrikste fees in die Christelike tradisie is. En ek onthou dat dominee van die stad, wat nou nog hierdie dominee is, om na die tyd baie skerp aangevat het oor hy so iets kon sê. Maar vriende, daar is heelwat teoloos en mense so lees wat na Paasfees verwys as die grootste fees wat ons kan vier. Die Nederlandse teoloog Oepke Noordman sê, dit is die groot Sondag waarin alle ander Sondae
hulle betekenis ontleen. Ons praat ook ons nou deur die jaar van Sondag as die opstandingsdag van ons Here Jesus Christus. En Noordman sê die Paasevangelie is die samenvatting van die hele evangelie. En Paulus sê ook in 1 Korinthe 15, as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Die Here het opgestaan en dit maak 'n verskil aan ons manier van leef in die wêreld. Om Paasfees te vier, vriende, beteken om soos Petrus nie te luister na die Here se woord. Handelinge wil vir ons sê dat Jesus se opstanding nuwe insigte bring. Die opstanding open nuwe moontlikhede. En hierdie insigte en nuwe lewensmoontlikhede het ingrypende implikasies vir die lewe van die gelowige in die wêreld. Dis nie net vir hier kom sit en fees vier nie. Ons vier fees omdat daar iets gebeur het. En daai iets wat gebeur het, het ons lewens onherroepelik verander. Nie net met die oog op die hemel nie, dit wel. Ons weet ons gaan eendag saam met die Here Jesus Christus opstaan en vir ewig lewe. Maar ons lewens het verander met die oog op ons lewe in die wêreld en vir die wêreld. Dit is wat ons perikoop vanmôre ons wil leer. Petrus en die gemeente daar in Jerusalem ontdek iets nuuts. En nou kan 'n mens net dink wat 'n ingrypende veranderinge dit in hulle denke moes gebring het. Hulle het sekerlik nooit kon droom dat daar 'n dag gaan aanbreek dat nie Jode ingesluit word in die volk van God nie. Vir eeuwe, ag van hulle, die begin van hulle bestaan, was die Jode daaraan gewoond dat hulle die uitverkore volk van die Here is. Dit was by hulle ingeprent. Hulle het wette gehad om hulle daaraan te herinner. Hulle het wette gehad om dit in stand te hou. Hulle hele bestaan het daarin opgegaan. Dit was die hele sin van hulle bestaan. Hulle en hulle alleen is die volk van God. En nou binne 'n kort tydjie word alles omgekeer. 'n Dramatiese ding het gebeur en hulle koppe moet gedraai word. Jesus van Nasaret is gebore as die seun van God in Nasaret. Hy leef nie lank nie voordat hulle hom aan 'n kruis ophang om te sterwe. Na 'n paar dae staan hy op uit die dood en die Heilige Gees word uitgestort op Pinksterdag. En dan skielik met hulle hoor dat die kerk oop is vir alle mense. Ek dink die veranderinge wat ons op kerklike gebied moet absorbeer is 'n filletjie teen wat daai mense in daai tyd moes verwerk. 'n Mens kan nou verstaan dat dit vir Petrus verskriklik moeilik was om van Joppe af Sesarea toe te gaan om vir Kornelius te gaan sê dat die Here mense uit alle volke aanneem. Hy moes vir 'n Romeinse soldaat gaan sê dat hy dit voorheen nie geweet het nie. En dit moes 'n ingrypende en dramatiese ding in sy lewe gewees het. Maar vriende, toe hy dit eers begryp het, toe is dit asof die evangelie voor hom oopgaan en hy vat dit saam in sy toespraak in Kornelius se huis. Nou die belangrikste ding wat in ons teksgedeelte na vore kom, staan in vers 35, God maak nie onderskeid tussen mense nie. Die evangelie van Jesus Christus is vir almal. Almal wat glo in Jesus Christus ontvang vergifnis van sondes. En hierdie evangelie van verlossing moet aan alle mense gebring word. Vriende, soms oortuig die Here ons mos van waarhede wat teen ons natuurlike en geestelike lewe ingaan. Die kerk is nie volmaak nie. Ook nie wat sy kennis van die dinge van die Here betref nie. Dit mag onmoontlik klink, maar daar is dinge wat die Here vir ons wil sê wat ons ons op hierdie oomblik dalk moeilik kan voorstel. En op 'n dag dan breek die lig deur en ons sê waarlik, nou begryp ons eers. Nou wat sê Paulus vir Kornelius? Eintlik noem hy maar net 'n paar feite oor Jesus.
wat eintlik niks niets is vir Cornelius nie, hy het dit geweet. Petrus bevestig eintlik maar net die evangelie aan Cornelius. Jy sien vriende, ons moet maar net luister na die evangelie van Jesus Christus. In hierdie paastyd het jy waarskynlik nou nie iets niets gehoor nie, oor Jesus nie, maar het is belangrijk om te verstaan, wie is Jesus? Wat het hy in hierdie wereld kom doen? En wat is die implikatie daarvan vir Christen wees, kerk wees in die wereld, vir ons opdrag in die wereld? Vriende, die viering van Paasfees is die viering van die opgewondenheid van gelowiges oor wat die Here nog deur sy opstandingskrag in ons en deur ons in hierdie wereld wil doen. Die belangrike vraag vanoggend is, hoe leef mense wat Paasfees gevier het? Hoe gaan het ons lewe môre en oormôre verander? Nou, die eerste ding wat Petrus hieroor in sy toespraak in vers 35 sê, is dat dit vir God nie saak maak aan watter volk of nasie jy behoort nie. Vir God maak het saak dat jy hom vereer en dat jy doen wat reg is. In die koninkryk van God maak het nie saak, ag vriende, en nou gaan het nie oor kleur net nie, vir God maak het nie saak of jy slim of dom is, of jy baie geleerd is of maar 'n bedelaar is nie. In die koninkryk van God is het belangrijk dat jy doen wat die Here in sy woord vir ons leer. Jesus sê in Matteus 11 vers 11, hy praat oor Johannes die Doper, dan sê hy, dit verseker ek julle, onder die mense op aarde is niemand gebore wat groter is as Johannes die Doper nie. En toch is die geringste onder hulle belangriker vir die koninkryk as hy. Sien, by God geld ander maatstawwe as by mense. Deur die opstandingskrag van Jesus Christus lewe gelowiges nougeset volgens die wil van die Here. Vers 36 leer 'n tweede ding. Die paasboodskap is 'n boodskap van vrede. Wanneer jy paasfees gevier het, dan gaan lewe jy in vrede met alle mense. In sy groot liefde vir die wêreld het God sy seun gegee om te sterwe vir ons sondes. Dit was die boodskap van Goeie Vrydag. En so is die vrede tussen God en mens herstel. Paulus skryf daaroor in Efesiërs 2. Hy het die Heilige Gees gegee om dit waar te maak in ons lewens. Met hierdie woorde het Jesus die mense na sy opstanding gegroet. Vrede vir julle. Maar vriende, dis nie al nie. Daar kom ook vrede tussen mense. Die opstanding van Jesus Christus maak 'n verskil aan ons. Dit verander ons. Dit open nuwe moontlikhede vir mense se verhouding met mekaar. Die moontlikheid om in vrede met mekaar te lewe. Nou, ek is bevrees, vriende, ek verstout nie om te sê, ek dink nie dat gelowiges, kerkmense, dit altyd mooi verstaan nie. Ons dink maar nog altyd daar is mense of groepe van mense teenoor wie ons in onvrede mag lewe. Maar waar Jesus Christus hoof is oor alle mense se lewens, daar het jy selfs jou vyande lief. Om te leef deur die opstandingskrag van Jesus, is om vrede te soek en het ook uit te leef. Vers 38 leer ons die derde ding. Jesus is deur God met die Heilige Gees gesalf en met krag toegerus. Dit het by die doop gebeur. Deur die doop het dit duidelik geword, dat Jesus nie 'n gewone mens was nie, maar die verlosser wat deur God gestuur is. Die woordjie krag verduidelik wat die betekenis van die salwing met die Heilige Gees is. En vriende, hierdie krag kan dan oral gesien word tydens die aardse lewe. Mense word gesond gemaak, duivels word uitgedrywe ensovoorts. Maar die belangrike ding om vanmôre te hoor is dat hierdie krag steeds openbaar word deur God se volgelinge. Paulus in hy gebed van hom in Efesiërs 2 en vers 19, God werk in gelowiges met dieselfde krag waarmee vir Jesus uit die dood opgewek het.
Gelowiges lewe elke dag in die krag van die opstanding van Jesus Christus. En ons moet dit baie mooi bedink, daar waar ons woon en daar waar ons werk. Dit is baie opvallend dat Petrus hier in vers 38 nie soos die evangelies praat oor bose geeste wat deur mense duiwelbesete geraak het nie. Hy praat direk van die mag van die duiwel. Die krag van Christus is groter as die krag van die duiwel. Dalk maak ons in ons lewens nog te min daarvan. Hierdie geweldige krag waarmee die opgestane Jesus deur mense werk. Vers 42 sê, die getuies van die opstanding het 'n spesifieke opdrag gekry. Hulle moet gaan verkondig en bevestig dat Jesus aangestel is as regter oor lewendes en dooies. Nou is dit baie interessant dat hierdie blye boodskap van verlossing vanuit hierdie hoek verkondig moet word. Maar onthou nou 'n bietjie mooi, in sy toespraak op die Areopagus in Handelinge 17, doen Paulus dieselfde ding. Hy sê God het 'n dag bepaal waarop hy die wêreld gaan oordeel deur Jesus Christus. En wanneer Paulus nou 'n bietjie gesels met Felix en Drusilla en met hulle praat oor geloof in Jesus, dan praat hy in Handelinge 24 vers 25 onder andere ook oor die komende oordeel. Johannes die Doper doen dieselfde ding. Hy begin sy prediking met die oordeel. Nou vriende, die soort van prediking is nou nie bedoel om mense in die hemel in te preek uit vrees vir die hel nie. Die evangelie is nie 'n evangelie van vrees nie. Dis 'n evangelie van blydskap, 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir almal is. Dit wil maar net sê dat niemand voor God te verontskuldig is nie. Nie Jode nie, ook nie nie-Jode nie. Niemand kan sê ek nie geweet nie. Almal gaan vir die regterstoel van Christus verskyn. Almal moet weet dat hulle die verlosser nodig het. Dit is waar die profete volgens vers 43 getuig het. Elkeen wat in hom glo, ontvang vergeving van sondes. Dit is die manier, die enigste manier waarop 'n verlore gaande wêreld gered word. Deur te glo in die kruis en opstanding van Jesus Christus. Dis die enigste manier waarop mense gered word. Alle mense. En ons vriende wat vanmôre hier Paasfees kom vier het, is die mense wat dit vir die wêreld moet gaan vertel. Voorleef en vertel. Amen. Kom ons doen nou 'n belydenis van ons geloof. Ons staan en sê ons almal hardop saam die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Dankie. Is daar kinders in die erediens wat graag na vore wil kom en 'n presentjie kom haal met die toestemming van die ouers? Ons het alles in ons vermoë gedoen om dit skoon te hou.
Nou vriende, die kindertjies het elkeen 'n paashasie gekry. Nou die vraag, hoe op dis aarde word 'n hasie of 'n paaseier verbind met 'n paasfees? Nou die gebruik en die simboliese gebruik daarvan, die kom al van voor die Christelike era. Die simboliese betekenis van eiers gaan gepaard met vrugbaarheid. Ons as gelowiges wat paasfees gevier het, moet gaan vrug dra in die wêreld. Die leë eierdop, as jy nou na eier kyk, is simbolies van die leë graf nadat Jesus opgestaan het. En dan is ek weet nie of julle dit gebruik het nie om paaseiers iewers in die tuin vir die kinders weg te steek nie. Daai wegsteek van paaseiers simboliseer die soek en die vind van die ewige lewe. Ek vermoed elkeen van julle het hulle paaseier geneem, as julle nie gevat het, daar by deur is nog eiers. En wanneer jy daai paaseitjie vat en jy eet hom, dan dink jy aan hierdie simboliese betekenis daarvan. Ons gaan nou lied sing, lied 411, nog een van ons pragtige paasliedere. En met hierdie lied gaan ons die Here loof wat die oorwinnaar is oor die magte van die duisternis. Lied 411 vers 1 en 2. Die genade van die opgestane Here Jesus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly by ons. Amen.